Ons nou by lesing 10, 29 Oktober, nog steeds die lot van die kindertjies wat vroeg dood is, wat opgelei word in die hemele, en ons is nou al by bietjie groter kinders. Hulle het nou die eerste gebod, het vader nou vir ons mooi die plekkie gewys en hoe hulle die gebod bestudeer het, hoe hulle die kinders getoets het, deur vir hulle eintlik meer twyfelagtig te maak. En so het ons dan gesien dat die twyfel raak aan die geloof, dit raak aan die sekerheid dat jy aan 'n God glo. En uiteindelik het ons gesien dat die enigste ouetjie wat dit reg gedoen het, is hy wat totaal in sy hart gekeer het, net met liefde. Niks anders nie. Niks lang studies nie, niks lang redenerings nie. Niks, jy moet jouself nou reg kry en om begin sien in jou hart en lief hê, maar net met die totale oorgegee oorgawe het hy dit reg gekry. Die ander ouetjies wat ook dieselfde gedoen het, kon hom nie sien waar hulle was nie. Maar toe die seentjie dit vir hulle wys, toe herken hulle hom. En hier is 'n baie diep verborgenheid. Die seentjie wat na sy kamer toe gegaan het, praat Yeshua van in Jesaja 66 en in Openbaring 12. In Jesaja 66 is dit 'n seentjie volk wat gebore word aan die einde van die tyd. En dit is die wedergeboorte van die dogter van Sion. En sy bare kind volgens Openbaring 12 is seentjie wat weggeruk word na Elohim en sy troon. Nou almal sien hoe pluk hy hierdie kind en daar gaan hy in die lig op terwyl ons daai boek lees. Wat totaal en al 'n verkeerde begrip is. Om weggeruk te word na Yeshua se troon is niks anders as wedergeboorte nie. Want sy troon is in jou hart. En jou siel verenig of word weggeruk na die gees in jou. En dit is dan die eenwording van die volk aan die einde van die tyd, wat dan Yeshua by hulle kry, want hierdie eenvoudige man het verskyn by hierdie seun. En dan sal die seentjie wat gebore is, sal dan die res van die kinders, let wel, kinders, nie hoogsgeleerdes nie, hy sê, as julle nie soos hierdie kindjie word nie, kan julle die koninkryk nie beerwe nie. Dit is onmoontlik. En ek sien dit so op internet vandag in hierdie tyd. Ellelange beredenerings om Yeshua te verloon. Ek het nie 'n probleem dat as 'n mens 'n standpunt wil staaf, dat jy 'n baie goeie beredenering doen nie. Jy moet. Want jy skuld dit. As jy voor gaan staan en praat, moet jy seker wees dat almal wat luister, weet waarvan jy praat. En jy moet nie plek vir twyfel los. Hoekom moet ons dit altyd doen? Omdat die meeste mense in hulle verstand is. Die meeste mense wil met hulle intellek hierdie hele ding, en ek gebruik die Engelse woord, uitfigure. Daar is niks uit te figure wanneer Yeshua in jou hart is nie. Jy weet net hy is daar. Hy vul jou met liefde. Ek het werklik gestrand was ons by ander mense hier in die gebied. En ons het nie 'n diens gehou nie. Ons het net saamgekom en ietsie geëet en musiek gemaak. En ek het so 'n groot gees van liefde gevoel wat daaroor getrek het. En ek weet dat dit is ons werk om daardie goeie mense, goeie boere mense, ons ken hulle almal, dis ons familie, dis ons vriende, maar hulle is mislei deur valse lering. Daar gaan 'n tyd kom wanneer hulle die seentjie gaan vra, hoor hierso, wie's daai man by jou? Dis wat ons gister gelees het. Wie's daai eenvoudige man? Dan gaan ons vir hom sê, of vir hulle sê, dis Yeshua. Kom, maak jou hart oop vir hom. En dan beloof Yeshua in gister se diens of se lesingkie, ek sal jou nooit verlaat. Ek sal nie altyd sigbaar by jou wees nie, maar ek sal jou altyd sien. In die gees sal jy my altyd sien. Nou ja, nou gaan ons oor na die tweede en die derde saal. Ons noem sommer al twee vandag. Onderrig oor die tweede en die derde gebod. Dit is die man wat die verlorwer in sy gemeentelede lei, ek weet nie hoeveel was by nie, maar sy pa.
Hulle is in die geestelike hemele en hulle sien wat aangaan in plekke waarin ons wat vandag hier sit heel moontlik sal beland. So nou weet jy al wat daar aangaan, so as jy daar kom, gaan dit nie vir jou so vreemd wees nie. Hoofstuk 76. Ons hoef egter nou nie verder te volg wat hierdie kinders nog hier van hulle leraars oor die Heer te hore kry nie, want die tyd of die toestand waar hulle die Heer as te ware volledig verloor het, het hulle deurstaan en daarmee ook die eerste van die lesingssale, waarvan daar in hierdie afdeling, soos julle al vroeër gesien het, 12 is. Dit sou te lang duur om in al die volgende lesingssale die voortgaande onderrig met hierdie kinders mee te maak, sodat julle egter tog mag weet wat daar in hierdie sale onderrig word, sê ek vir julle dat julle reeds uit die eerste bord in die middel van die eerste lesingssaal kon aflei, waaroor dit in hierdie groot skool gaan, namelijk niks anders te nie as die 10 gebooie van Moses en ten slotte oor die 2 gebooie van die liefde. In elke volgende saal word een nieuwe gebod op praktische wijze geleer en geoefen, deurgaans op diezelfde manier als hier bij die eerste gebod in die eerste saal, waarby julle ruimskoots die geleentheid gehad het om dit gade te slaan. So hoe leer hulle? Hulle leer hulle die gebod en dan bring hulle twyfel vir die kinders, sodat die kinders self hulle innerlike moet versterk. En dit doen hulle met elke gebod. So word daar in die volgende saal, of so word dadelijk in die volgende saal die gebod, jy sal die naam van God nie ydelik gebruik nie behandel. Julle begryp weliswaar ook nie wat die gebod wesentlik beteken nie. Nou praat hy met Lorber en sy vriende. Daarom sal ek ook vir julle deur middel van klein dubbeltjies en voorbeelde die korrekte betekenis van hierdie gebod duidelik maak. Daar was seker min gebooie wat al so gedebatteer is in Israel geleedere as hierdie gebod nie. Die woord ydelik gebruik kan ook wees verydel of ontken of misken. Daar is soveel betekenisse, maar kom ons kyk, wat is die werklike, innerlike, geestelike betekenis? Want hierdie mense is in die geestelike hemel en daarom kry hulle die geestelike betekenis. Hulle gaan nooit weer vlees hê nie. So word daar, om te begin word die gebod hier in die tweede saal nie sodanig uitgelê asof niemand by onbelangrike geleenthede die naam van die Heer, hoe dit ook al mag lei, sonder die gepaste hoogachting en eerbied sou mag uitspreek nie. Anders sou die gebod eintlik so goed as niks beteken nie. As iemand van mening is, dat hy die naam van die Heer slegs in die uiterste geval van nood en dan altyd met die allerhoogste achting en eerbied sou mag uitspreek, dan beteken dit nie meer en nie minder nie as. Een mens moet dan die naam van God eintlik glad nie uitspreek. Omdat 2 voorwaardes hier vereis word, waaronder die naam van God uitgespreek sou mag word. Dis hoe ons redeneer op aarde. Maar nou sê, as jy so redeneer, dit is nou so hoog heilige en wat sê jy hier eerbiedwaardige manier waarop jy dit uitspreek. Dis hoe jy dit nog dit is hoe jy dit vokaliseer. Hy sê, ten eerste staan hierdie voorwaardes selfs echter op losse skroewe, omdat op grond daarvan niemand verseker meer precies kan weet wanneer daar sprake is van so uiterste geval van nood, waarby een mens die allerheiligste naam op een waardige manier sou mag uitspreek. Ten tweede, al sou so situasie hom voordoen, soos by voorbeeld in oorduidelike geval van levensgevaar, wat een mens onder verskillende omstandighede kan oorkom, dan is dit die vraag of een mens wel in so uiters bedenkelike situasie die teenwoordigheid van gees en die selfbeheersing sal besit, om op een waardige manier die hoe dan ook gevormde naam van die Heer te kan uitspreek. Dink daar aan, lê jy in jou bed, jy maak jou oë oop, en hier staan meneer Boy reg oor jou met 'n panga. Hoe eerbiedwaardig en heilig gaan jy nou die naam uitroep? Jy gaan skreeu, Jahwe help, as jy dit gaan onthou,
gewoonlik skrik jy jou skoon weg, dat jy nie eers dink aan die naam. Jy skree net hel. Maar die naam moet aangeroep word. En is interessant dat hy hier baie verduidelik hoe ook al dan die gevormde naam van die Heer, want hy self weet dat die naam baie baie verskillend gaan wees van volk na volk en oor tyd. Het die Bybels wat deur Constantijn saamgestel is, het Vader se naam, Ek is wat ek is, Yahweh, het hulle vervang met 'n titel, Here. En wanneer daar staan Majesteit Yahweh of Meester Yahweh, dan staan daar in jou ou Bybels, as ek sê ou Bybels, nie die boek van herinnering nie, dan staan daar Here, Here. Een Here word in 'n klein letters met 'n hoofletter aan die begin en die ander Here is met hoofletters. En daardie het hulle nou vir die volk geleer deur 1700 jaar, dit is die naam, Lord God. Dit is nie so nie. Die naam het ons nou, maar hy sê, maak nie saak hoe jy dit vorm nie. As jy dit roep vanuit jou hart, dit is wat hier verstaan word, dan sal hy help. En soveel mense het hierdie dinge al ervaar. Ek het gister een verhaaltjie gelees van mense wat aangeval is. En toe die boys kom tot by die hek, toe vlieg hulle om en hulle hardloop. En die ander boy wat by hulle was, Jafta, wat daar werk, sê toe, toe hy omdraai, toe sê hy vir sy baas, toe sien ek hierdie groot wit goed hier agter my met vlerke. Hy sê, dis wat die ander tsotsies gesien het en toe hardloop hulle. En toe dank die persoon wat het geskryf het net, die vader, want elke dag verseel hulle hulle plaas of huis met Psalm 91. Daar is so baie mense wat sê ons rook twak om te sê jy kan jou plaas verseel. Hierdie mense het dit aan hulle lyf gevoel. Dit is maar net so ietsie wat ek wil bysit. Die wanneer jylle vers 5 die verklaring van die tweede gebod so, soos wat het gewoonlik op aarde gangbaar is, beskou, dan moet jylle ongetwyfeld tot die eindoordeel kom, dat die naam van die Heer eindelijk glad nie uitgespreek mag word nie, en wel om die eenvoudige rede, dat het toch nauweliks denkbaar is, dat die twee gestelde voorwaardes ooit met mekaar sal kan ooreenstem. Ek sou wel graag die mens op aarde wil ken, wat om in sy hoogste nood, in een rustig, verhewe, eerbiedige en aandagtige toestand kan verplaas, waarin hy die naam van die Heer op 'n waardige manier sou kan uitspreek. Waardig soos wat nou gewoonlik in die kerke was, want dis waarna hy verwys. Het julle al hierdie manne gehoor, en ek is nou baie lang laas in die kerk, maar dit bly my by vir my hele lewe. Hierdie ou manne wat bid in die kerk, vir al die ouderlinge as daar bid hier is, dan is dit iets soos in die naam van Heere Jesus God, en dan skree hy vir die Elohim asof hy doof is, en daar die uitspreek word nou deur die kerk lidmate as hoogs heilig en eerbiedwaardig beskou, wat die grootste nonsens is. Jy al gedink as jy voor jou pa gaan staan en jy noem hom by sy naam, my pa's naam is Isak Beiers van Vieren, groot man, so en so sit ek by, kan ek asseblief die kar leen saterdag aan? Ek bedoel, ek lê lank al. Die gaan en sê, ach pa, ek en nou die aand een meisie wil ek wel uitvat, kan ek maar die kar leen? Dis hoe jy met hom praat. En jy klaar gepraat as jy eenmaal gevraag, vir alles wat jy sê, ek sal daar oor dink. En dis donderdag, gij plaai hom nie weer vrydag en weer saterdag ochend nie, dan krijg jy glad nie die kar. In jou hart sê jy, dankie vir een goeie pa, en jy wacht. En dit is dieselfde met die uitspreek van die naam. En ons weet nou, dat die naam Yahshua, of Yahweshua, die enigste naam onder die son is, waarin daar redding is. Petrus sê dit vir ons, die rots, sê dit in handelinge, ek is nie seker nie, handelinge 8, sê hy dit, en hoe spreek ons dan daar die dierbare naam uit? Sag
in ons midde, in ons binnenste, vol liefde, soos vir 'n pa. Of als je een goede verhouding, een betere verhouding hebt, soos vir 'n broer. Want dat is hoe hy ons wil ken. Hy sê dit. Nou ja, vers 6 gaan verder. Hy sê, as dit korrek sou wees, dan sou geen mens ook mag bid nie. Want in die gebed noem hy immers ook die naam van die Heer. Maar die mens moet toch dageliks bid en God die eer gee en hy moet die gebed nie beperk tot uiterste noodsituasies nie. Daar is baie mense wat in uiterste noodsituasies die naam aanroep. Dis nie wat hy wil hê nie. Ons moet om elke dag by die naam aanroep in ons gebede. En ons gebede is niks anders as eindelijk een gesprek met hom nie. Want hy weet lang al voordat jy vra wat jy nodig het. Maar hy wil graag hê dat jy vra. En dit is wat gebed is, is 'n twee gesprek. Ons bid nou wel hard hier in die oggend, maar elke mens is welkom in daardie tyd, al sny jou af van my gebed. Gaan in jou hart en bid tot Vader. Gee jou probleme vir hom, want dit is wat hy wil hê. Vers 7, uit dit alles blyk dat die gebod as onwaar opgevat kan word, dat ons het nou so heilig hoogwaardig moet uitspreek, nee? Om echter met eenhou aan al die gepieker daar oor een einde te maak, sê ek in kort vir julle hoe die gebod in sy diepste wese opgeneem moet word. En dit so beteken, jy sal die naam van God nie eindelijk gebruik nie, soveel as, vers 8, jy sal die naam van God nie slechts met die mond noem nie, nie slechts geartikuleerde klank van 'n paar lettergrepe uitspreek nie, maar jy moet, aangesien God die essentie van jou lewe is, sy naam ook altyd vanuit jou diepste wese uitspreek. En dit beteken, jy moet die naam van God nie meganies nie, maar in al jou handelinge, hoor daar, al jou handelinge, altyd baie lewendig en kragdadig tot uiting bring. Want wat jy ook al doen, dit doen jy met die God verleende krag wat aan jou geskenk is. Wend jy hierdie krag vir slegte handelinge aan, dan ontheilig jy duidelik die goddelike in jou, want dit is jou krag, namelijk die lewende naam van God. So, dink nou aan al jou dade wat jy in die dag pleeg. Ek wil nou nie weer afgaan op allemaal so sondes nie, maar dink maar aan al die goed waaraan jy verslaaf is. Kan jy, wanneer jy daai ding aansteek, of het nou 'n dwelm is, of het 'n pyp is, of wat het is, kan jy daar dit in die naam van Yahweh aansteek? Kan jy, wanneer jy iemand beskinder, dit doen in die naam van Yahweh? Kan jy, wanneer jy iemand haat, om in die naam van Yahweh haat en vervloek? Ja, daar is mense wat dit doen, hulle dink dis reg, hulle dink hulle die reg daartoe. Ons het net die reg om te seën. Die oomblik wanneer ons mense begin vervloek, dan vervloek ons onsself, want nie een van ons is afgeseel vir die Satan op hierdie oomblik. Hy is nog almal, vir almal een probleem. Dit is baie belangrik hierdie, wanneer ons die naam uitspreek. Dink nou net, hoeveel groter is dit nou in die gees, as om met Yahweh te sê, of Here, of Jesus, maak nie saak nie. Hoe dit ook al gevorm word, dit moet vanuit jou hele innerlijke wese kom. En, jy moet jou dade betrag, en kyk wat jy doen, want daarin verydel jy daai naam. Ek wil iets mense wat dink, en ek is jammer om te sê, dis mense wat al baie lank met hierdie dinge te doen het, dat jy berading en bestryding van die duivel kan doen met 'n sigaret in die ene hand en 'n dop in die ander hand, terwyl jy die berading doen. Of 'n dag op pyp trek. Daar is mense wat werklik so dink en hulle sê, dit is maar net sonde van die sonde gewel. Ongelukkig is dit nie so nie. Ons moet, wanneer ons met Vader werk, of met Vader se kinders werk, moet ons die nodige
achting vir sy naam hê wanneer ons bevryding doen byvoorbeeld of gebedsgeneesing. So dink maar aan hierdie goed. Daar's baie ander dinge wat ons doen in die gees of in die siel wat ook die naam verydel of dan ydelik maak. Ons gaan aan. Kyk, die gebod wil dus sê dat 'n mens die naam van God in die eerste plek moet ken. Moet besef wat dit beteken en waaruit dit bestaan. En ek wil invoeg hier, dankie Vader vir die afgelope 50 jaar in Suid-Afrika vir al die manne wat ons identiteit vir ons gebring het en die naam weer vir ons geheilig het, die regte uitspreek van die naam. En dit dan nie uiterlik en slegs met uiterlike gehore moet uitspreek soos enige ander naam nie, maar altyd daadkragtig, omdat die naam van God die daadkrag van die mens is. Daarom moet die mens ook alles wat hy doen in hierdie naam doen. Doen hy dit, dan is hy iemand wat die naam van God nie uiterlik gebruik deur die uiter van woorde nie, maar daadkragtig en lewendig in homself uitspreek. Nog nêrens ooit het ek gelees oor die naam wat ek hier lees vanoggend nie. Dit is sekerlik die mees kragtigste bewys van 'n geestelike dimensie in al 10 die gebooie van Moses. Want dit sal geld in die hemele, want hierdie kinders word dit geleer. So dat ons met krag eerstens alles in ons vermoë moet doen om die regte naam te kry. Jy weet, die naam Here wat nou deur 1700 jaar gebruik is, beteken eintlik Baal. Die naam Here word op toiletdeure vasgespijker. Kan jy nou dink as jy by die manlik en die vroulik van 'n restaurant Mohammed en Fatima geslat het? Want dit is hulle moeder wat hulle aan glo. Ek wil hulle brand daai plek af. Want vir hulle is hulle profeet se naam in aanhalingstekens heilig. Jy sal hom nie op 'n toilet deur sit nie. Maar ons doen dit. Die Christendom doen dit. So dit is jou plig om uit te vind wat is die regte naam in hierdie tyd, sodat jy nie vir my kom sê ja, my pa het daai naam gebruik en in die kerk het dit nie en nou gaan ek dit ook gebruik nie. Ek gaan nie nou verander nie. Gaan terug na dokumentasie toe wat oral beskikbaar is en gaan vind vir jouself uit wat staan in die Hebreëus. Jy kan dit doen. Vandag is dit baie makliker as in ander ou tyd, want dit is gerekenariseer. Jy kan dit met jou selfoon kry. Jy gaan uitvind wat sy naam. Hoekom sê ek so? As ek nou hier uitstap en 'n ou staan hier voor en hy sê, "Hey Koos, dink jy ek gaan omkyk? Ek gaan aanloop, want dis nie my naam. My naam is Dirk." Maar as hy vir my sê, "Hey vark," dan gaan ek omkyk, maar gaan nie met mooi goeie oë vir hom kyk. En dit is wat Here is. Gelykstaande aan vark. Dis die naam wat Satan deur sy heidense Konstantyn in die Bybel ingesit het. En dieselfde met die naam Jesus. Sy naam is Yeshua of Jahwe, Vader Shua, Vader verlos. Dit noem ek net, ons het al die krag aan die einde van die tyd nodig. En die kennis sou vermeerder aan die eindtyd. Daniel kry dit by Vader in Daniel 12. Gaan rus nou, aan die einde van die tyd sal jy weer opstaan en dan sal die kennis vermeerder. En daar's ander plekke ook wat dieselfde sê. So gebruik die kennis van die vermeerderde kennis, want daar's 'n vermeerderde aanslag op ons van Satan. Vers 10, en kyk op hierdie manier, dis prakties, word die tweede gebod in hierdie tweede saal vir die leerlinge geleer en solank deur elkeen van hulle geoefen, totdat hy die korrekte vaardigheid daarin bereik het, en jy en ek moet dit ook oefen om die regte vaardigheid te kry. Het hy dit, dan word daar in die derde saal tot die derde gebod oorgegaan, soos julle weet wat lei. Jy moet die Sabbat heilig, maar wat dit wil sê, veral hier waar dag en nag mekaar nie meer afwissel nie, en die dag dus ewig voortduur. Hier wat die kinders is, is daar nie nag nie.
Wanneer is dit dan wel Sabbat? Is die gebod echter van goddelijke afkomst, dan moet dit een eeuwige en niet slechts tijdelijke reël wees nie, en moet dit in die rijk van die geeste diezelfde volledig geldende betekenis hê as op aarde. Skryf daar die begrip in jou hart, want alle woord, nie net die gebod of die wet van Exodus 20 nie, sê dat alles wat Vader vir ons hier in aardse woorde weergee, een innerlijke, eeuwige, geestelike betekenis het. Die Sabbat kom nie net vir die aarde nie, die Sabbat is in die heelal, word die Sabbat gevier. In Genesis 2 staan daar dat Vader self op die Sabbat gesabbateer het van sy werk wat hy gedoen het. Kom ons kyk, wat beteken Sabbat? By julle beteken dit dat die mens op die Sabbat as verpligte feestdag geen slaafse arbeid mag verrig, waaronder immers al die betaalde werk begryp word nie. Dit is jou dagelikse job waarvoor jy betaal word. Dis hoe ons glo, op die Sabbat doen jy dit nou nie. Dit word ons wel toegestaan om skouspele op te voer, te dobbel en te dans soos die heidene. Daar word aangeraai om 'n dag voor die Sabbat te vas, om dan op die Sabbat des te beter en meer te kan vreet. Dis hoe dit in die Duitse taal staan, vres. So is dit ook aan die eienaars van eetgeleenthede toegestaan om hulle geregte te verkoop, dis nou die restaurante en die kroë, en hulle gaste op 'n feestdag nog meer as op die ander dae te bedrieg. Dit beteken mos om die Sabbat regmatig te heilig. Nou is hy sarkasties, nie? Die mees geseende arbeid op die veld en op die akker mag nie verrig word nie, maar al die ander is wel geskik vir die Sabbat. Hoeveel mense gebruik die Sabbat vir inkopies, vir sport, braai, dans, kuiergeleenthede, ensovoorts, ensovoorts. En daar sê ek nie, en hierdie ou bedoel ek ook nie, dat ons nie mag saam eet op 'n Sabbat nie, ons doen dit hier, maar ons doen dit in die gees van dankbaarheid vir Yeshua, want oorals in die nuwe openbaring praat hy hoe heerlik hulle saam eet en wyn drink en gesels, en baie keer raak die manne gesellig, maar dit gaan hier op die Sabbatdag, en onthou in hierdie tyd het almal Sondag Sabbat gehou, en Sondag het maar heeltemal hand uitgeruk, als weer is die verkeerde Sabbat. En dis waaroor dit gaan. Niemand is stel belang in goeie werke nie. En dis wat hy sê. Geseende arbeid op die dag nie. Kom ons gaan verder. Die Heer het echter self op aarde laat sien, dat die mens ook op die Sabbat baie gepaste arbeid en goeie werke kan verrig. Omdat die Heer self op die Sabbat gewerk het, is ek van mening, dat iedereen toch genoeg bewyse het, dat onder die heiliging van die Sabbat iets baie anders verstaan moet word, as om nog te werk, nog iets onder die hande te neem wat nuttig en lonend is. Wat word daar dan onder die heiliging van die Sabbat verstaan? Wat is die Sabbat? Ek sê baie kortliks vir julle. Die Sabbat is nog die Saterdag, nog die Sondag, nog die Paassondag of Pinkstersondag, nog een of ander dag van die week of van die jaar. Maar die Sabbat is niks anders te nie as die dag van die gees in die mens, die goddelike lig in die menslike gees, die opgaande son van die lewe in die menslike siel. Dit is die lewende dag van die Heer in die mens, wat hy steeds beter leer ken en moet heilig met al sy handelinge, wat hy uit liefde vir God en van daaruit uit liefde vir sy naaste moet verrig. Dis die Sabbat. En daai verdonkerde deel kan 'n mens ook memoriseer, as jy dit dan nou nie glo nie, of gaan vergeet. Die oomblik wanneer die lig van Vader in jou hart opgaan, deur Yeshua, ons meester en koning, en daar die lig bring jou om om lief te hê, namelijk om jou self skoon te kry, jou tempel van drek te reinig, en jou naaste te dien, uit liefde, dienende liefde, dan het die Sabbat vir jou aangebreek, en dan is jy altyd in die Sabbat.
dan is jij in die hemel. Yeshua sê dit op 'n ander manier. Werke bring jou nie in die hemel nie. Werke is die hemel. So allemaal van julle wat hier bezig is om jou naaste te dien elke dag en jy morgen en kern nie daar oor nie, jy is reeds in die geeste Sabbat. En hy sê, wanneer ons in daar die Sabbat kom, dan bly daar vir ons een Sabbatsrus van 1000 jaar voor. Dit is die ware Sabbat. Maar as jy slaafs elke Saterdag, maar net by die huis lere geleer het, bietjie Bybel gelees het, verder jou dik gevreet en dik geslaap het, dan het jy glad nie een Sabbat gehou volgens die innerlijke. Want die innerlijke is werke. Nie jou slaafse werk nie, nie jou job nie, maar werke van die gees. En al is dit dan vleeslike werke van die gees, bedoeling, al moet jy die wederwese kar gaan recht maak en onderdele gaan koop op daai dag en vir haar die karretjie recht maak, dan is dit nog steeds een Sabbat wat jy gehou het. So die gepieker, ek hou van die woord wat hy gebruik hier, oor Sondag of Saterdag, is sinneloos. Die ene hou, hy veg oor leeglee op die Sabbat, die ander hou veg oor leeglee op die Sondag. Wat is hier aan die gang? Een nuttelose bekleiering oor iets nuttelose. Yeshua wys vir ons toe op die Sabbat koringpluk, dat ons op die dag mense moet gaan haal, want koring is die kinders van die koninkryk, en kaf is die wat nie in die koninkryk hoort nie. So as jy met die aarde gaan uitwryf, dan blaas jy die kaf weg en hou jou besig met die koring edit. Dit beteken gaan haal die kinders van Vader en eet hulle in die sin van hou met hulle een maaltijd van geestelike brood en wijn. Ander plekke het hy mense genees, hulle was van kwaad. Ander ou het hy gesê, vat jou bed en loop. Hulle was kwaad, want jy mag nie een bed op die Sabbat vat nie. As jy ou wat die boom gesit het, en nee, as die ander ou wat hulle gebring het, die ou die boom het gekyk na die situasie. Weet jy, hoekom het vader van gesê, vat jou bed en loop? Dit is nou eintlik vir my baie onlogies, hy maak jou gesond, maar jy sy hele lewe dan op die bed geloop. Hy sê, vat jou bed en loop. Want weet jy wat, hy gaan val voor en toe, en nou het hy die bed. Want niemand van ons is volmaak. So, dink maar daaraan. Ons gaan aan. Vers 16, aangesien die mens hierdie heilige rusdag van die Heer nimmer in die gewoel van die wereld wil of kan vind nie, moet hy hom van die wereld terugtrek en hierdie dag van die lewe die heilige rus in God in homself soek. Daarom was die volk van die Israeliete ook gebied om minstens een dag in die week te bestem om hulle uit wereldse sake terug te trek en hierdie dag van die lewe van die heilige rus in God in hulle innerlijke te soek. Waar die mens het die gebod slegs op 'n uiterlijke en materiële manier in ag geneem en het dit langs hierdie weg ten slotte so ver gebring, dat die mens nie eens die Heer van die Sabbat herken nie. Hom, die Heilige Vader, toe hy deur die oneindige liefde gedrewe na sy kinders op die aarde gekom het nie. En ek kan daar byvoeg dat hulle herken die Heer van die lewe, Yeshua, nie eers vandag nie. Die Heer van die Sabbat. Hulle herken hom nie. Hulle is so ingetrek van ons groepe, mense in die land, met die Torah se wettiese letterlike betekenis. Hy sal waarachtig nie een lichtskakelaar aansit of in een huisbakkerij op een Sabbat. Maar hy ontken die verlosser. Hy het nie belang by mense se genesing nie. Hy sal nie uitgaan om een wederwee te dien nie of te help nie. Ek dink dat hierdie woorde vir julle volkome duidelik sal wees wat daaronder die heiliging van die Sabbat verstaan moet word en hoe hierdie mee omgegaan moet word. Tevens sal julle toch ook begrip moet hê vir die vraag of julle heiliging van die Sondag wel vir 'n waarachtige Sabbatsheiliging kan deurgaan en of mens daar die 1 uur aandag in die kerkdienst, maar daarna suiwer wêreldse vermaak, wel die innerlike lewende ewige rusdag van die Heer kan bereik. Dis mos maar hoe Sondag was, ons het allemaal groot geworden by ouderdom. Jy gaan kerk toe, jy moet gaan, jou ma en pa dwing jou om te gaan, en dan daarna kom jy by 'n bord kos uit, by 'n tafel wat kreun onder die kos, dan eet jy vir jou
omtrent dat jy lê. En dan gaan lê jy. En dan is die Sabbat voorbij. Of die Sondag, daai tyd. Nou vraag hy, is daar enige sin in hierdie type van dinge wat jy gedoen het? Vers 20, as ek saam met julle op aarde sou gewees het, sou ek 'n baie hoë prys wou gesit het op die lewering van die bewys dat deur kerk toe te gaan, vervolgens die stewige gevretery, ten slotte deur wandeling, bootreis of perdry, nou en dan ook dans, dobbel of oormatige gedrinkery, dikwels deur lieg en bedrieg, deur gewoonlik afskeepbesoekies af te lê en meer sulke ondernemings. Die afskeepbesoekies is aan die siekes en die mense wat werklik hulp nodig het. Die ware Sabbat in die gees gevind en geheilig sal kan word. Wie weet of daar nie 'n filosoof is wat in staat sou wees om so 'n bewys te lewer. Of by ons sou hy hom sekerlik as 'n vervalser onderskei. Dat die kinders hier slegs die lewendige Sabbatsheiliging geleer en op praktiese wyse met hulle beoefen word, hoef nauweliks van naderby vermeld te word. Julle kan duidelik daaruit aflei hoe die gebod van die Heer daadwerklik in sy diepste wese opgeneem moet word. Net soos hierdie twee gebooie en die voorafgaande eerste, sal ons ook die ander baie kortliks deurloop, sodat julle baie goed die diepste sin van waar alle gebooie hier vir die kinders bygebring word, sal begryp. Daarom sal ons vervolgens baie kortliks die vierde gebod in die vierde saal beskou. Dit sal ons in die volgende lesing doen. Maar om af te sluit, dat hierdie geestelike innerlike betekenis was vir die volk gegee in die sesde boek van Moses en die sewende boek van Moses en die profetiese aanhangsel. So die wet, die Torah, was sewe boeke en daarin was die geestelike verklaring van die eerste vyf boeke. Maar die bose priesterdom het besluit dat het beter is as die volk, die gewone common man, soos die Engelse sê, niks weet van hierdie dinge nie, want hulle wou hierdie gebooie gebruik om geld te maak. En later aan in die tyd van Yeshua het hulle geld gemaak. As daar is 'n gebod gewees dat jy gewater moet drink, as hulle jou wil toets of jy waar of vals is, iets gedoen het of nie, dan as jy goeie rykman was, nou hoef jy nie die gewater te drink, dan betaal jy nie. As jy met oorspel gevang word en jy is ryk, dan betaal jy nie. Maar die arme man word met klippe doodgegooi. So al hierdie dinge het of was teenwoordig in die tyd toe Yeshua die lewende wet gebring het. Hy as self die wandelende lewende wet, maar die wandelende lewende geestelike wet. En die mense begin leer het en die priesters toe bitter ontstel word daardeur. En net so is die dominees en die voorgangers wat Yeshua nie sien as God self nie, Elohim, is hulle bitter, bitter kwaad, omdat ons 'n geestelike Sabbat wil hou, of 'n geestelike naam betekenis, of die geestelike God, dat daar geen een buiten Vader Yahweh Yeshua as een is. Hulle wil meer as een vir jou bewys. So ons is weer in dieselfde tyd. Baie dankie.